Hallo vrienden, het is lekker om samen met jullie te kunnen kijken. So'n beetje op een andere manier als jij naar de omgeving rondom ons kijkt. Gewoon, ik zit ons op een hoorstoel. Die doopvond achter ons, waar ons altijd hier die kaars het aan mijn linkerkant brand. Waar samen kijken en die ruimte so inrig. Vandaag is die ruimte anders. Die ruimte is anders ingerig. Ons het een kaars hier langs ons. Ek het die Bijbel hier voor mij. Die groot kansel Bijbel hier voor mij neergezet. Om die reeks wat ons begin in termen van Pinkster. Te kan uitbeeld op een andere manier en iets daarvan op je tafel te kan zitten vanochtend. Ik weet niet waar jij jezelf bevindt, nie, maar mag jij op die nieuwe oude wijze dit vanochtend samen met ons genieten, vandaag samen met ons genieten. Mag je iets van die Heere ook op een andere manier beleef. En wanneer je die rest van ons reeks wil volg met die skakels wat uitgestuur word, oor Pinkster, oor God, Heilige Geest en Jesus en ons spiritualiteit en ons het ervaar, saam kan keier, saam kan stoei, en ook kan nadenken oor ons eigen geloofslewe en op dit die manier te verdiepen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons so by mekaar kan wees. Here, met die Bijbel voor mij, waar u met ons praat uit die woord, en die kers aan mijn linkerkant, wat eigenlijk symbool is van die teenwoordigheid, wat hier bij ons is. Weet ons dat die oorals bij ons is, maak nie saak waar ons ons self bevind nie. Dan die kruis, wat aan die achterkant en mijn rechterkant skyn, wat eigenlijk een symbool is van wat u voor ons komt doen, het, toe u seun gestuur het, om tussen ons te komen leven en bij ons te komen woon. Here, maar ons weet dat in gees is u met ons. Toe u in hemelvaart wat ons hierdie week opgevaar het, het in Matteus gesê dat ek is bij julle tot al die dae, want u het ons niet alleen gelos nie. U sal ons altijd vasthou en nooit op een afstand hou nie. Amen. Vrienden, vandaag is het een beetje anders. Ik bedoel, een beetje anders inrig as normaalweg. Anders saam met julle kuier. Een beetje oopmaak oor waar ons reeks gaan. En, ons is bezig met ons Pinksterfeest. En hierdie sondag is die afskop daarvan wat ons dienste doen tot en met woensdag. En ons praat oor spiritualiteitstypes. Wie is God? Waar is God? God, Vader, Heilige Geest. Waar oor gaan Pinksterfeest? Pinksterfeest gaan oor die uitstorting van die Geest, van die Heilige Geest, wat tussen ons is, bij ons is. Wat glo ons rondom die Heilige Geest? Wat denk ons rondom die Heilige Geest? Ik was moedswillig geweest toen ik die thema's uitgestuur het om te vragen: God, Jezus, Heilige Geest, of Jezus, Heilige Geest, God, of Heilige Geest, God, Jezus. Wat is die rechte volgorde van waar ons het zit? Maakt dit enigszins een verschil? Is daar een inherente verschil? Is het al drie afzonderlijk? Of is al drie een? Ons sê ons glo in die drie enige God. Hoe vertolk ons dit? Hoe kyk ons daarna? Hoe verstaan ons dit? Wat maak ons met die feit dat die Geest voor ons uitgestoord is? Verkleineer ons die functie van die een? Of kyk ons na al drie as een geheel? Hoe ervaar ons die Here? Vader, Seun, Geest. Geest, Seun, Vader. Seun, Vader, Geest. Hoe doen ons dit? Hoe lyk dit in ons levens? Is ons bewus dat ons dit allemaal afzonderlijk verschillend beleef en ervaar? Want wat er een is nou die belangrijkste? Of is die een die belangrijker as die ander nie? Hoe luister ek as iemand wat op een bepaalde manier denk, oor die Here op een bepaalde manier denk, na iemand wat op een andere manier denk? Wie is reg? Wie is verkeerd? Is daar reg en is daar verkeerd? En eindelijk wil ek opkom om te sê, dit kom hoe ons mekaar vind, in die middel, hoe ons mekaar vind in die teenwoordigheid van die levende drie enige God. Waar beleef jy die Here? En ek het gedink om Pinksterreeks anders in te reageer, om te sê, maar weet jy, ons moet kyk hoe ons Here beleef, om ons die beste kans te gee, om die Here op een werklike, relevante manier in my persoonlikheid, in my omstandighede, in my huidige oomblikke te kan ontmoet. Het is belangrijk om te weten. Daarom zit ik vandaag bij hierdie specifieke tafel. Die tafel bij waar ik zit is die gemeentelid van ons gemaakt voor die Pinkster uitstalling. Oom Leon, wat die tafel gemaakt het, wat ook voor baie bekend is, sê vir my altyd, Drian, vraag vir my om 100 beeste op te sny, maar moet nie vir my die emotionele kant van die kerk gee nie. Is dit reg? Ja, dis oom Leon. Ek ken hom so. Oom Leon sit in die kerk. Ervaar die Here op een andere manier als wat ek die Here ervaar, als wat sy vrou ervaar. En as dit so uitwerk, gaan ons maandag aan
saam met hulle kuier rondom hierdie einste tafel, om te sien, maar hier is twee mense in dieselfde huis wat die Here verskillend ervaar. So ervaar jy ook die Here verskillend. Dalk weet jy nie eers hoe om die Here te ervaar op 'n ander manier as wat jy nog altyd gedoen het nie. Daarom het ek op hierdie tafel die kers. Die kers is 'n simbool van die Here se teenwoordigheid. Wat 'n mystieke spiritualiteit is, wat iemand wat by die Here se teenwoordigheid wil sit, wil aanraak. Terwyl ek hier praat, hoor ek die kiewiet in die agtergrond skree. Denk ek vir myself, maar hier is ons in die pragtige natuur. Daar's mense wat saam met my om hierdie terrein stap. Kyk na die verskillende hoeveelheid bome wat ons het. Die diversiteit net bloot in ons tuin. In die middag as jy op die terrein stap en jy hoor die bospatruis wat skree, dan besef jy, maar jy is in die teenwoordigheid van die Here. En nuwe seisoen, die krometart hier buite die deure wat bot. Die Here is teenwoordig. Dis iemand met 'n natuurspiritualiteit wat ek myself ook soms mee kan assosieer. En dan reg voor my het ek die Bybel. Die Bybel is die woord van die Here. Wat ek sê, as ek dit kan verstaan tot die beste van my vermoë kan verklaar, alles in ag kan neem, wetenskap, argeologie, geskiedenis en antropologie, verstaan van die Bybel, verstaan van die konteks, verstaan van die tyd, al die goed in ag neem, dan maak dit vir my sin. En dis oké. Okay. Dan het ons die kruis agter my. Wat wanneer jy dink oor Jesus wat opgevaar het, Jesus se kruisiging, jy op die emosionele manier raak, die liedjies wat ons saam sing op Sondag, is 'n ander manier om die Here te ervaar. Is ek bewus daarvan? Maar waar is die Here en watter een is nou belangrik? En hierdie week Sondagoggend gaan kyk ons na drie verhale uit die Bybel. Die verhale wat ons gaan kyk is ongelooflike ervarings. Want waar gaan soek ons nou die Here? Ek en jy gaan soek die Here in die ongelooflike baie keer. Dan raak ons teleurgesteld wanneer ons hom nie daar kry nie. Nie drie verhale wat ek wil lees, wat ek jou wil uitnooi, nou in jou stilte tyd, as jy daar is en jy hierna klaar gekyk het, om te gaan lees. Is waar Jesus by Moses, met Moses praat uit die braambos uit. Die engel kom in, hy is daar teenwoordig, en as Moses nader stap, dan praat die Here met hom uit die braambos uit. Hoe ongelooflik sal dit nie wees om daai ervaring te hê van God nie. Daar het ons 'n ongelooflike ervaring van God. Die tweede verhaal waar ons aan kyk in verband met Jesus is waar Jesus in Johannes 21, waar Jesus tussen die mense opdaag, tussen sy disippels opkom as die deure gesluit is. Dink vir jouself vir 'n oomblik in. Jy sit, al die deure is gesluit. Ewe skielik is daar 'n persoon. Ek dink in hierdie plek gaan jy verskriklik skrik. Maar dan besef jy, dis Jesus wat by jou staan en hy wys sy hande vir hulle, te sê, dis ek. Dit sal 'n ervaring wees wat my en jou ten diepste aanraak. Dis 'n ongelooflike ding wat eintlik nie vir ons sin maak nie. En dan ook die gees, die uitstorting van gees in Handelinge, Handelinge 2, wat ons lees van die tonge van vuur, en hoe die gees in die mense ingekom het, wat daar teenwoordig was. Wat 'n ervaring moes dit nie gewees het nie. 'N ongelooflike ding wat eintlik ons nie eers kan beskryf nie. En ek wil hê jy moet die drie afsonderlike verhale gaan leer van die ongelooflikheid, hoe God opdaag tussen mense, in drie forme, in Vader, Seun en Gees. God, Jesus, Gees. En die uitstorting van die Gees maak dat ons iets kan beleef van al drie gekombineerd. Jesus vaar op in die hemels en nou hemelvaart gevier in hierdie week, wat sê, ek sal met julle wees tot in die einde van die tyd. Weet ons dit? Hoe maak ons die feit dat Jesus vir my dit sê en vir jou dit sê? Hoe maak ons dit deel van ons lewens? Meer as dit, hoe maak ons dit deel van ons ruimte waar ons saam kuier? Hier waar ons sit op 'n Sondag. Hoe gee ons vir mekaar ruimte om te sê, ek het God ervaar in die ongelooflike? En in Sondag aand draai ons om en sê, okay, maar wat van die alledaags? Want ek sien nie altyd hierdie ongelooflike ervarings van die God, Jesus en Gees nie. Dan kyk ons Sondag aand na drie verander verhale. En Abraham, God na Jesus toe kom, God na Abraham toe kom en by hom by die tent sit en Abraham vir God ontvang, die drie vreemdelinge. En dalk is dit nou maar net terloops dat dit by drie uitgekom het in die verhaal wat ek kies. Dan daag God by sy tent op. Daar waar hy sit in die hitte van die dag om iets van die skaduwee van sy tent te geniet in die wind wat waai. Daar God op en kom sit by hom. Want die Abraham vra vir hom, jy moet nie by my verbygaan nie. Jy gee my die geleentheid
om vir jou te kan wees wat ek moet wees, 'n gasvrye Jood, 'n gasvrye persoon, op daai stadium nou nie noodwendig Jode nie, maar 'n gasvrye persoon. Dit moet ons altyd onthou. Tweede verhaal, is waar Jesus by sy disippels eet, waar hy opdaag en vir hulle sê, na hy gesterf het, tussen hulle kom loop, tussen hulle kom bly, saam met hulle eet, in die alledaagse, nie in die ongelooflik nie, nie in 'n merkwaardige ding wat gebeur het nie, bloot in die feit, dat hy by hulle sit en eet. Daar is 'n verhaal, waar Jesus saam met die disippels eet, waarna hy opgestaan het. Maar ons het menigte verhale van waar Jesus saam met vreemdelinge eet, saam met sondaars eet, tyd saam hulle spandeer. Dit is alledaags. En die derde verhaal is die stryd in Galasiërs 5 tussen vlees en gees. Die Here is saam met ons in die werk, in die worsteling van ons dag, dit waar ons mee worstel, dit waar ons mee stoei, in ons gees. En die gees, wat vir my en jou uitgestort is, maak dat ons God in die ongelooflike en in die alledaags kan ontmoet. Ek en jy moet net bewus word van die manier hoe ons kan, en die manier wat vir my werk, en dit nie dan te verabsolutiseer en die Here daartoe te beperk nie, want ons kan natuurlik mos die Here nie in boksie sit nie. Die Here is oral teenwoordig. Die Here is by my teenwoordig. Die Here is by jou teenwoordig. Nie meer by my, omdat ek die predikant is, as by jou, wat ook nie 'n predikant is nie. Die Here is saam met ons. En partykeer het ons 'n kers aan my linkerkant nodig om te herinner dat hy hier is en daardeur meegevoer word. Partykeer moet ons in diepte ingaan in 'n verhaal in die Bybel. Te gaan kyk wat die konteks was om te besef hoe diep die Here ons eintlik wil aanraak in wat gesê word in die evangelie wat vir ons gegee is. Dan moet ons deur die Gees daardeur aangespreek word, aangeraak word en dan op 'n ander manier begin leef. Ek en jy het mekaar nodig om die Here op verskillende maniere te kan raak sien. Ek en jy het mekaar nodig om mekaar vas te hou. Daarom kan ek by hierdie tafel sit wat hier om Leon gemaak is, wat sê, dis my manier om iets vir die kerk te kan doen. Dit wil ek graag doen, want dit kan 'n verskil maak binne my raamwerk. Daarom kan ek, saam met dit aan die A3, sit in Bybel lees, en ons kan rationeel redeneer oor waarom sê een skrywer, byvoorbeeld Paulus in Galasiërs, wat hy sê, wat is moontlik die konteks tot alle waarskynlikheid, tot die beste van ons vermoë, om op 'n rationele manier daarop te dink. En dan partykeer, wanneer mense instap, dink ek maar, ek wil amper nie spreek nie, ek kan net na die kers toe kom, wil net by die voete sit, Here, want dis hoe ek voel vandag, want ek het seer, ek het pyn, ek wil net by jy wees. Partykeer, kan ek net stil sit en luister na die lied wat speel, met die wete dat die Here by my is. Maar daarvan moet ons bewus wees. God, Seun, Jesus, Seun, Gees, God, Jesus. Maak nie saak nie. Dis die drie forme wat ons ontmoet, op verskeie maniere, in die ongelooflike en die alledaags, elke liewe dag. Amen. Here, dankie dat U Gees vir ons gestuur het. Ons is nie altyd bewus van die manier hoe U aan onsself tentoonstel nie. Ons is nie bewus van hoe ons U op verskillende maniere altyd kan beleef nie, want die lewe is 'n gejaag, 'n gestoei, 'n geworstel. Here, maar help ons om ons beste te gee. Help ons, Here, om 'n verskil te maak. Anders te kalk te dink, of dalk net blootgestel te word aan 'n ander manier om U te kan beleef. Dankie vir verskillende mense. Dankie dat U opdaag in die ongelooflike en in die alledaags. Dat U ons vashou en U ons nooit sal los nie. Here, maar mag ons moeite doen in ons geloofslewe om U te gaan soek, nie net in die ongelooflike nie, maar ook in die alledaags en op verskeie wyse. Nie net in die Bybel nie, ook in die natuur, in ons saamwees, ons saamworstel, en ook soms net om by die voete te sit by 'n kers en te sê, Here, ek weet nie waarin anders om te gaan as om by die voete te sit nie. Dankie daarvoor, Here. Mag ons dit nooit vergeet nie. Amen. Vrou, nou ontvang ook nou die seën van die Here.
Die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus sal met julle elkeen wees en bly. Amen.